Daar is soveel dinge van die koninkryk wat so krachtig is. Ek wil iets herhaal wat ek gisterand net na verwys het voor ons begin. En terwyl ek nou daarvan praat, en julle wil so lank blaai in julle Bybels asseblief na Romeine 12, ons gaan net ietsie lees daar, en dan gaan ons na Openbaring 1 toe. So, maar ons gaan definitief via Romeine 12 soen toe. Maar, daar is soveel om te sê, daar is soveel diepgaande, onbeskryflike, levensveranderende, revolutionêre goeders om te sê oor die liefde van God, die vaderskap van God, deel te wees van die huisgesin van God, maar nie een van daardie goed kan gesê word. Nie een van dit kan gesê word, voordat nie gepraat word oor bekering nie. Niks daarvan is toeganklik, alvorens jy jou na God draai nie. Nou, ons weet dit, want ons lees dit in die Bybel deurgaans. En die boodskap van bekering in Handelinge is so geweldig. Ek het gisterand verwys na 11 preke wat opgeteken word in Openbaring, in Handelinge, en nie een van hulle, nie een, praat oor die liefde van God nie. Nie een van hulle praat oor die vaderskap van God nie. Nie een van hulle praat oor ons identiteit in Christus nie. Elke liewe, nie ene, nie een van die 11 nie. Nie Petrus op Pinkster, nie Stefanus voordat hy dood is, nie Paulus en al sy, jy weet, waar hy ook al was en met al die goewerneurs en mense met wie hom gepraat het, toe hy hom uiteindelik beroep op die keiser nie. Nie een van hulle. En die Areopagus in Athene, waar Paulus staan, word nie een van hy onderwerpe aangeraak nie. Hoekom nie? Want daar is iets anders wat jy eerst moet hoor. En die ding wat jy eerst moet hoor is, en dit kom in al daardie preke voor, is wie is Jesus? Die feit dat God sy oordeel op julle rus, omdat julle hom weerstaan. En dat die pad na die genade en liefde van God gaan deur bekering. En dit, nou, dit is nie snaaks nie. Hoekom sal een mens dit nou speciaal uitlig, soos wat ek nou doen? Omdat daar die verstommende tendens in ons moderne wereld is, om heeltemal weg te stuur van bekering. En net te praat oor liefde. Of oor die vaderskap van God. Is God een vader? Ja, maar hy is nie jou vader, as jy nie buig voor Jesus nie. Hy is nie jou vader, as jy nie buig voor Jesus nie. En dit is die voorwaarde, want so lief het God die wereld gehad, so dat elkeen wat in hom, wat, nie verlore sal gaan nie. En die wat nie glo nie, gaan verlore. Johannes 3 vers 36, hy wat in die Seun glo die ewige lewe, maar hy wat die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, en die toren van God bly op hom. Daar is 'n baie belangrike voor ons kan praat, oor dat ek ingesluit is in Godse koninkryk, dat hy my vader is, dat ek deel is van sy familie, dat ek 'n nuwe identiteit in Christus het, moet ek eers praat oor die feit, dat ek 'n kind van ongehoorsaamheid is, en 'n kind van die toren. Efesiërs 2 vers 1 tot 3. As ek nie dit kan by daardie plek kan uitkom nie, as ek nie kan verstaan dat ek totaal en al verlore is nie, dat ek Jesus nodig het nie om my, nie om my op te smik nie, ek het Jesus nodig om my totaal en al te verlos, nie net te tweak nie, maar te verlos. As dit nie gebeur nie, het ek aan God nie deel nie. Ek het nie deel nie. Wie julle vertel, kom een man my ander dag sien, en hy is toe nou al vir die tweede keer uitgevang met 'n ander vrou, en so die bom bars toe nou, bom bars in sy familie, verskrikkelijk, en dan is ek gewoonlik sinies, as mense my kom sien, want ek dink die enigste rede hoekom jy my kom sien, is jy hoop ek kan die gemors vir jou opklaar. Nee, ek praat nou eerlik met jou, dis wat ek dink, hoekom mense kom, want ek het dit al so baie gesien, kom doen een gebedjie, oortuig my vrou, ek sal het nooit weer doen nie. Sien my werk nie, jammer. So hy kom toe nou daar en hy vertel sy story. Wat my opval van die man in die heel eerste plek is, sy ongelooflike eerlijkheid en oprechtheid wat hy daar sit. En toe hy daar sit, toe sê ek vir hom hierdie woorde. En dit is die komponent wat weg is uit baie mense se moderne evangelie. Ek sê vir hom, ek wil net iets vir jou sê, jy is nie 'n bietjie verlore nie.
Jy is totaal en al verloor. En jy het nodig om dit te sien. En ek gaan vir jou ook sê hoekom. Want as jy nie kan verstaan dat jy verlore is nie, verstaan jy nie hoe nodig het jy Jesus nie. En dan denk jy, Jesus is net daar om jou te tweak hier op die achtergrond. Hy is krap jou hare die mekaar en sê, ach, toe maar man, toe maar, kom net nader. Dit is nie wie Jesus is nie. Hoe weet ons dit? Het jy gesien wat sy prijs moes hy betaal? Het jy gesien? Het jy gesien, het was nie een slap on the wrist nie. Het jy gesien die ongelooflike foltering en marteling wat hy moes deurstaan om een prijs te betaal wat vir God aanvaarbaar is? Weet jy wat is die koste van sonde? Verstaan jy dat jy verlore is, dat jy teen God rebelleer met jou wese en dat in daardie staat en toestand van rebellie kan jy nie aanspraak maak op die genade van God nie. Tensy jy jou knie buig voor Jesus. En Petrus spreek dit in Handelinge 2 en die mense vra vir hom, wat moet ons doen Petrus? Wat moet ons doen? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle. Laat julle gedoop word. En jylle sal die gave van die Heilige Gees ontvang. Is so'n geweldige ding. Daarna praat die apostels diepgaande oor die vaderskap van God. En om deel te wees van die familie van God. En bid Paulus vir die gelowiges dat hulle die liefde van Christus sal ken wat alle kennis oortref. Die breedte, lengte en hoogte en diepte. Nie, jy weet nie net in teorie nie, maar in ondervinding. Hoe gaat skies? In ondervinding sal ken. Maar voordan praat hulle nie daar oor nie. Voordan sê hulle, julle is verlore, want julle weerstaan die Seun, en die Seun is die geliefde, en totdat, solank as wat julle om weerstaan, is daar vir julle geen hoop nie, is daar vir julle geen liefde nie, is daar vir julle geen genade nie. En dan kom 3000 mense tot bekering in Jerusalem. Stefanus spreek daar die precieze selle boodskap, rukkie later, en hulle gooi hom dood met klippe. Filippus, ten oor die Ethiopier, preek precies die selle boodskap. So, ons wil nou lees, en dit is my net so belangrik om het vir julle te sê, wat is die saak vir my? Die saak vir my is dit, wanneer een mens te doen het met die evangelie, het jy nie te doen met iets wat een mens uitgedink het nie. En nog een ding, omdat het nie iets is wat een mens uitgedink het nie, is het nie een saak waarop jy kan verbeter nie. Want dis Godse inhoud. Jy kan nie verbeter of verminder aan die evangelie nie. Jy moet hoor wat is die boodskap wat God sê en precies by dit hou, selfs al is dit vir jou sinneloos. Net so sinneloos as wat die kracht van God gemanifesteer deur 'n een dag ouwe keel afgesnijde lammiekie is. Net so sinneloos is wat het is. So sinneloos kan die evangelie baie keer vir mens klink, maar ek kan dit nie tweak nie, ek kan dit nie verander nie, ek moet precies by dit bly, want dis die kracht van God tot redding vir elkeen wat geloof. Nou in Romeine 12 staan hierdie woorde, so ek wil in vinnig daar die lees, want ek moet lees van vers 9, en dan wil ons gaan na Openbaring, wat het ek gesê, 1. Nou my pa het elke ochend, toe ons op laerskool was, feitlik elke ochend hierdie gedeelte gelees. Toe ons vir hom vraag, kan hy nie bykie nou een ander gedeelte lees nie? Toe sê hy, ons het gevra, wanneer gaan hy iets anders lees? Want ons het achtergekom, maar is nog baie ander, as jy so na die Bybel kyk. En toe sê hy, hy sal iets anders lees as hy sien, hierdie is in ons levens. Needless to say, het my pa nog baie lang daarna uit hierdie gedeelte gelees. Nou hierdie gedeelte klink so, vers 9 in die ou vertaling lees, laat die liefde ongeveins wees, verafskuw wat sleg is, hang die goeie aan. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde, die een met die ander voorgaan, in eerbetoning. Wees nie traag in die ywer nie, wees vurig van gees, verbly julle in die hoop, wees geduldig in die verdrukking, volhard in die gebed. Maak voorsiening in die behoeftes van die heilige, streef na gasvryheid, seën die wat julle vervolg, seën en moenie vervloek nie. Wees bly met die wat bly is en ween met die wat ween. Wees eensgesind onder mekaar, moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige, moenie eie wys wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie, bedink wat goed is voor sommige mense. As het moontlik is, sover as het van julle afhang, leef in vrede met sommige mense, halleluja. Ja, maar julle het die verkeerde vertaling. Lees daar die twee verse weer oor. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is voor alle mense.
as dit moontlik is, so ver as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Wat lees jy tot hier? Wat hoor jy? Kom, ek sê vir jou wat jy hoor. Jy hoor hoe klink die lewe van die lam. Dis wat jy hoor. Die pad van die lam. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. In die Oos-Vrystaat, as mense baie lelik wil praat, dan het hulle die woord bloemien gesê. Soos in, dit sal 'n bloemien dag wees. Ken julle dit? Het is Engels vir blooming. Praat van die sinnelikheid van die evangelie. Vertel vir my hoe logies is daai. Wees eensgesind onder mekaar, moenie na hoë dinge streef nie, maar dis lynreg met meeste van julle skoolleses. Reik na die sterre. Streef na die hoogste. Wat jy ook al dink, kan jy bereik. Halleluja. Hier kom Paulus. Moenie na hoë dinge streef nie, liewe loof, en jy het nie die memo gekry nie. Moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederige. Moenie eie wys wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Luister die pad van die lam. Bedink wat goed is vir alle mense as dit moontlik is. So ver as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Meer nog, broers, vers 19. Moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toren, want daar is geskrywe aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. Dink julle Christene stem saam met hierdie? Stem julle saam? Stem julle saam met hierdie woorde, moenie julle wreek nie, geliefdes, want in my kom, stem julle saam? Regtig? Ah, ek voel ons het nou nodig om te bid. Ons doen het nie, maar ons stem saam. Sien, ek wil net iets sê, dankie, dit is eerlik, want dit is die algemene sentiment. Dit is waar die meeste van ons Christenskap lê. Ons is goeie christelike mense. Ons is nog boonop Afrikaans ook, halleluja. Ons Christenskap lê op die vlak van ons stem saam. Maar ons doen het nie. Wie doen het? En dis 'n belangrike punt om by te kom, want onthou gisterand sê ek, hierdie klomp disciples, die realiteit van Jesus in hulle lewe is so geweldig. Jesus in hulle lewe. Hulle weet hy het op, hy het waarlik opgestaan, is so kragtig en lewend. Hulle dis so geweldig, hulle plaas hulle totale lewe op die spel. Hulle weet dat dieselfde mense wat Jesus vermoor het, sal hulle ook vermoor en kan hulle vermoor en hulle gee nie om nie, hulle doen het in elk geval. So iets kragtig moes in hulle harte gewerk het. En hier so baie van hierdie goeters en die gevaar van kampus is hierdie. Daar is soveel seën in kampus soos hierdie. Soveel seën in die broers wat saamkom en mekaar wakker snork in die nag. Maar daar is soveel seën in die fellowship van ons wat hier saam is. Maar die gevaar van ons wat hier saam is, is dat ons by nog 'n kerfie kom van goeters waaroor ons saamstem, maar nog steeds nie doen nie. Dis die gevaar. En dit is 'n geweldige ding wat almal van ons registreer die aktualiteit hiervan. Nou, ek wil die laaste vers wil lees. Moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toren, want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. As jou vyand dan honger het, gee hom iets om te eet, as hy dors het, gee hom iets om te drink, wat sodoende sal jy op sy hoof vuurige kole ophoop. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Wat 'n geweldige, belangrike lys wat Paulus vir die Romeinse gelowiges skrywe oor wat dit beteken om 'n disipel van Jesus te wees. En dit is in die weg van die lam. Dis in die weg van Christus. Dis deur my hart te buig vir hierdie sake, nie net in my begrip en nie net in my saamstem nie, maar in my doen en my late. Dit is waar die heerlikheid van God deurbring. Nou, ekskuus, ek wil net daardie gedagte klaarmaak voor ek aangaan, en as ek dalk nou nie kan aangaan nie, want die tyd haal ons in, dan is dit ook goed. Ek wil net vir julle iets kosbaar sê wat vir my so belangrik is.
daar is 'n beskuldiging wat uitgebring word aan die gelowiges in Hebreërs. Nou, daar's heel wat sulke punte van beskuldiging wat in die apostelse briewe uitkom, waar hulle vir hulle sê, broeders, ek dink nou aan Korintiërs, waar Paulus met hulle praat en sê, sommige, jy weet, julle gaan oor wie julle gedoop, party sê julle is van Apollos en van Petrus en van, jy weet, van Paulus en party sê Jesus, maar julle is allemaal verdeeld. En dan sê hy vir hulle, ek kan nie met julle praat soos met volwassenes nie, ek moet met julle praat soos klein kindertjies in Christus Jesus, want daar is nog tweedrag en jaloesie onder julle. En hy point dit so uit, Paulus, hy sê vir hulle, woep, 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 woep. Nee, en die skrywer van die Hebreërs doen precies dieselfde. Die skrywer van die Hebreërs sê vir die mense aan wie hy skryf, in die Hebreërs hoofstuk 5, hy sê vir hulle, julle is nog onvolwassenes. En dan sê, hoekom? Hy sê, julle moes al vanweer die tyd leraars gewees het, hulle is 30 jaar christene, al die min of meer so 30 jaar as ons kan vaststel. So hulle was 30 jaar al by Jesus, en die skrywer sê vir hulle, maar julle moes al leraars gewees het, maar julle is nog steeds kinders. En dan sê hy, hoekom? Hy sê, 'n belangrike ding. Hy sê, omdat julle nie doen wat julle weet julle moet nie. Nou, dit is 'n belangrike stelling, omdat julle ongeoefen is in die woord van geregtigheid. Want, en dit is 'n belangrike ding om te verstaan, want as jy dit uitpak op 'n tafel, dan maak het soveel sin en is so eenvoudig. Ek gaan hier so begin met 'n denkbeeldige, sê maar pakkie. Hier is die eerste ene. Wat is Godse roeping op jou leven? Het staan in die Bybel, 1 Korintiërs 1 vers 9, jy hoef nie te gaan vas en bid, om uit te vind wat Godse roeping op jou leven nie, jy blaai net na 1 Korintiërs 1 vers 9, hoe great is dit? 1 Korintiërs 1 vers 9 staan die volgende woorde, God is getrou, wat ons geroep het, om gemeenskap te hê met sy seun. Wat is jou roeping? Gemeenskap te hê met die seun. Nee, maar ek bedoel eintlik bedieningsgewys. Toe maar, dit help jy ons praat oor bediening, voordat jy nie jou lewe kan buig voor die seun nie. Los die bediening, los die gawes, los die greatness, los die ministry, kom ons praat oor Jesus. Kom ons praat oor buig onder die gesag van Jesus. Hy sal die res doen, moenie jy daaroor worry. Doen jy nie dit? Daar is jou roeping. Wat is my roeping? Die seun is my roeping. Ek moet hom leer ken en ek buig voor hom. Want hy is die lewe van God. So dat is die eerste ding wat ons dan moet uitsit. Die tweede ding wat uit dit uitvloei is die volgende. Die wonderlikste ding wat God vir my in gedagte het. As ons nou dit verstaan, roeping is gemeenskap met Jesus. Die wonderlikste ding wat daar uitvloei. Die lieflikste, die mees liefdevolste ding, wat ek in my ganse lewe nog gehoor het, is die volgende, dat God se agenda vir my, is dat ek sal opgroei, om te lyk soos Jesus. Hoekom is dit so liefdevol? Want dit is die absolute fokuspunt van God. Jesus is die middelpunt van die heelal. Hy is waaroor alles gaan. Alles wat God sê, gaan oor die seun. Alles wat God doen, gaan oor die seun. Alles wie God is, draai rondom die seun en die seun rondom die vader en die gees rondom die seun en die seun deur die gees. Dis wie hulle is. Dis wie die Godheid is. En die wonderlikste, mees liefdevolste ding, wat ek nog ooit in my lewe gehoor het, is dat God wil hê dat ek, Rickard Botha, met al my twak, en draadwerk en geite, dat ek moet opgroei om te lyk soos sy seun. Efesiërs 4. Hy wil hê ek moet die seun leer ken, en hy wil hê ek moet lyk soos hy. Want die seun is die absolute epitoom, die absolute crescendo van volwassenheid, en van geestelikheid, en alles wat lieflik en great en heerlik is, is Jesus die absolute definisie van. Julle verstaan die rol van volwassenheid in 'n menselewe. Julle weet daarvan. Want as ek nou vir jou sê, dink gou-gou terug as jy kan, na drie laaste onvolwasse oomblikke wat jy beleef het. Goeitjies wat jy gesê het en maniere hoe jy opgetree het. Kan jy gou-gou dink aan drie? Dink gou aan drie. Jy hoef nou nie meer te dink aan meer nie. Dink net aan so drie, die laaste drie
onvolwassen goedjes, grappies wat je vertelde toen je niet gemoes het nie, reacties wat je gehad het toen je niet moes nie, goedjes wat je in jou ek ingetrek het toen je niet gemoes het nie, lang toene wat je gehad het toen iemand daar opgetrap het. Kan je onthou die laatste keer wat jy soos 'n absolute kind opgetreed? Kan ek vir jou sê wat is jou oorweegse emosie wat je het as jy daaraan terugdink? Shame. Skande. Jy's verleë. Mense is nooit trots op jou kinderachtige, onvolwassen opdrag, gedrag nie. Gedrag nie, nooit. Onvolwassenheid bring altijd verleentheid. Altijd verleentheid. Te vinnig gepraat, te vinnig gereageer, vleeselik gereageer, liefdeloos kinderachtig opgetree. En is interessant dat ons sulke incidente in ons levens kan terugroep vanuit ons kinders was. Recht door ons tienerlewe en toe ons op universiteit was en nou selfs nou jare later, dan ons weet, dat geen heerlikheid in onvolwassenheid nie. En die doel wat God vir my het, is dat ek sal opgroei in volwassenheid van sy seun. Dis die lieflikste ding waarin ek kan denk, want in volwassenheid lê daar heerlikheid, in volwassenheid lê daar krag, in volwassenheid lê daar lewe. In volwassenheid lê daar vastigheid en veiligheid. Dis die tweede ding wat ek sal uitpak. Die derde ding wat ek langs daai drie sal sit en ons maak dit so 'n eenheid. Die derde ding is, hoe kan ek groei in volwassenheid? Nou as jy dit al gehoor het voorheen, dan wil ek nou vir jou sê, dis so gewigtig en so belangrik dat jy dit gerus weer kan hoor. Al is dit een herhaling van hoeveel keer, maar jy moet het weer hoor, want dit is so belangrijk. Hoe kan een mens van zero tot hero gaan in karakter groei? Hoe kan jy van absoluut onvolwassen geradbraak, jy weet uit die wereld, uit dink soos die wereld, reageer soos die wereld, hoe kan jy ontwikkel om die vastigheid van Godse koninkryk in jou leven te en te lyk soos Jesus? Hoe? Nou, hoeveel antwoorde daar ook al mag wees, kom ek sê vir jou wat het nie is nie. Iemand kan nie vir jou hande oplee, en dan ontvang jy dit nie. Jy kan dit met gawes doen, mens kan gawes so ontvang, maar verstaan jy dat daar een verskil is tussen gawes en karakter? Gawes is die goed wat jy op jou CV sit, om een werk los te slaan. Karakter is die ding wat maak dat jy die werk hou of verloor. Baie min mense, jy kry nooit karakter op nie. Baie min, jy kry partij keer, maar dis gewoonlik net, ek is so blink, so slim, met hierdie kursus gedoen, ek so goed kan dit doen, en is gawes, waarmee ons onsself verkoop, wanneer ons aansoek doen vir werk. Maar waar nie, wyse ou werkgewer belangstel, is nie so seer jou gawes nie, maar in jou karakter. Dit is een geweldige groot ding. Hoe ontwikkel ek die karakter van Christus in my leven? Hoe gebeur dit? Die Bybel sê, net een manier. Net een. En ek hou van sulke antwoorde, want vir my koppie is dit belangrik om iets eenvoudig te kry. Ek moet dit eenvoudig kry, ek moet dit verstaanbaar kry. Die oomblik waar dit te ingewikkeld raak, kan vermoed ek iets is die pleis nie. Iets is nie lekker nie. Hier is die manier. Hoe ontwikkel jy karakter? Ek haal het uit Hebreërs aan, ek haal het uit Paulus' skrywe aan, ek haal het uit Jesus' lering aan. Die enigste manier hoe ek een karakter kan ontwikkel, is deur te doen wat Jesus sê. En in die doen, ontwikkel God se karakter in my, bonatuurlik. En dis die enigste manier hoe. Daar is nie een ander manier nie. En ek haal vir julle aan, uit Jesus' woorde, en daar so baie, Jesus' woorde, ek dink ons het dit laas ook gedoen, ek kan nie onthou nie, maar ek vermoed so. Johannes 14 vers 21, as julle my lief het, doen wat ek sê, en die Vader sal julle lief hê, en ek sal julle lief hê, en ek sal my aan julle openbaar.
En ek verstaan die geheim wat Jesus sê, is dat hy openbaar 'n bietjie van hom, en hy eis van my om aan hom gehoorsaam te wees. En ek leer, ek sê, Heer, ek weet nie lekker hoe nie, maar leer my, en hy leer my na een treekie, en soos wat ek doen, so sien ek 'n bietjie meer van hom. En soos wat ek meer doen, doen ek, en ek sit die volgende treekie, en ek begin, en ek weet nie hoe nie, en partykeer is dit wankelrig, partykeer sit ek regs, en partykeer links, en die Heilige Gees kom en sê vir my, nee, Jesus trap daar, en ek leer om dit te doen. Ek leer in my verhouding met my vrou, sê Jesus vir my, Rikert, hou jou groot mond toe. En ek leer, en ek weet nie hoe nie, en ek trap links, en ek trap rechts, totdat ek leer, om Jesus sê, hou jou mond toe, dan sê ek nie nog, ja maar nie. Ek wil nog net die laaste ding sê nie. Ek hou my mond toe, ek doen wat Jesus sê, dis eenvoudig, en ek dink, nee, maar jy moes 'n beter geestelike voorbeeld gegee het. Meer geestelik as dit? Ek kan jy niets meer geestelik dink as dit nie. Jy bedoel, Jesus sê, en toe doen ek, iets meer geestelik as dit? Daar bestaan nie iets meer geestelik as Jesus wat vir my iets sê om te doen, en ek doen dit nie, en ek doen dit, en hy openbaar homself 'n bietjie meer, en ek reageer, en ek hou aan reageer, en baie van die goed wat hy sê, en die pad waarop in my vat is uit die aard van die saak, die pad van die lam, en baie van die dinge wat hy sê maak seer, baie van die goed infringe op my identiteit en my sin vir waardigheid. Baie van die goed wat Jesus vir my sê, Rieker, doen dit, hou ek nie van nie. En wil ek nie doen nie. Soos bijvoorbeeld, gaan sê vir jou skoonsister, jy het jou soos 'n piesang gedra en jy is verkeerd. Wil ek dit doen? Nee, natuurlijk nie. Beteken dit, ek is nie wedergebore nie, want ek wil dit nie doen nie. Nee, nie jou laf hoor nie. Ek wil dit nie doen nie. Hoekom nie? Ek ga jy vir jou sê nie. Nee, maar sê nou. Ja, maar jyne man, as ek mis nou nie oor. Ek het nou net 4 ure spandeer om vir te vertel wat sy piesang is hy. Nou moet ek hoor, nee, dit was ek wat die piesang was. As ek nou na toe gaan, weet jy nie, oor gaan ek nou wees. Wat sy milie was ek nou? Nou moet ek gaan, ek gaan nie vir sy, sy is in elk geval nie by die Here nie. Verstaan, sy is in elk geval een rebel, man, sy moet nie terugkom. Kom met by. En weet jy wat is my so kostbaar daarvan? Ek sê, kom Jesus, ons loop. En hy staan doodstil. Sê nie een woord nie, beweeg nie een tree nie. Besef jy dat jou geestelike groei stop net daar? Nee, miskien nie volgens jou nie, want jy het nou nog 6 boeke wat jy gaan lees, jy het nog 24 konferensies wat jy gaan bywoon, jy gaan jou kop vol stop met goed wat mense sê wat jou so slim laat klink, dat mense met jou kan swys, en jy dink, jy is nou massively gegroei. Jy kan nog steeds nie vir jou skoonsister sê, jy was verkeerd en om vergifnis vra nie. Vertel vir my weer hoe jy gegroei. En Jesus is daar en hy sê, Rikert, hy wat doen wat ek sê, bou sy huis op die rots, nie die ander ou nie. Hy wat hoor en nie doen nie, hy bou sy huis op die sand. En ek sê, Here Jesus, maar kan hy nie vir my net iets 'n slag sê wat my boost nie? Hoekom moet ek altyd sê, jammer, van my vrou en my skoonsister? Ek sal daarvan hou om verslag vir iemand jammer te sê wat ek nie ken nie. Dit sal nogals gaaf wees. En Jesus sê, Rikert, ek wil jou die liefdevolste ding aandoen wat ek kan. Ek wil jou verlos van jouself. Hier is die pad van die lammetjie. Stap om en ontdek die leeu van Juda. Buig jou knie, doen wat ek sê, en dan ontstaan daar iets binnen in my, en soos wat ek dit doen, en ek moet julle vertel, die meeste van my getuienisse, vertel ek nie, weet julle, hoekom nie? Sê julle sê, ek gaan julle eerlik sê, hoekom nie, want ek is verleë daaroor. Meeste van my getuienisse,
van die werk wat die Here in my doen, wil ik niet eerst vir jou vertel nie, want dis incriminerend op my elke lieve een. Dis incriminerend op my vlees, en my kinderachtigheid, en my onvolwassenheid, en my twak. En Jezus sê my, ek wil in jou gestalte kry, ek wil jou lei na karakter en volwassenheid, en hier is die enigste weg, hoe dit kan gebeur. En dis wat Nieuwe Testamentiese gelowiges so kenmerk. Wat? Wel, hulle verstaan wat het is om geroep te wees, om gemeenskap te hê met Jezus, nie die kerk nie. Jezus. En hulle verstaan wat het is om hulle lewens neer te lê in die pad van die lam, want dis hulle meester en hulle Here. En derdens, hulle verstaan wat ware geestelikheid en volwassenheid is. Dis nie in die veelheid van woorde nie, maar in die betoning van gees en krag wat uit die leeu kom, want jy die pad van die lam gestap. Dis nie 'n ander pad nie, dis nie 'n ander weg nie. Ons wil, snaaks, ons het nou nie eens gekom by Openbaring 1 nie, maar ek wil vir julle sê, Openbaring 1, wat die krag van Openbaring 1 is, ons kan miskien nou in die volgende sessie na dit kyk, maar is waar Jezus homself openbaar as die regter van die nasies van die aarde. Die regter van die nasies van die aarde, ook die regter van die kerk, wat die regverdige oordele van God bring oral waar hy heen gaan, en die eerste oomblik wat ons Jezus sien in Openbaring, stap hy tussen die sewe goue kandelare wat die kerk is, en ook daar, sê Petrus, die tyd het aangebreek dat die oordele by die kerk van God moet begin, die huis van God. En Jezus wandel tussen die sewe goue kandelare en bring die regverdige oordele van God. En weet julle wat sê hy aan elke liewe gemeente? Vir elkeen sê Jezus, ek ken jou. Ek weet wie jy is. Ek weet wat jy doen. En in sommige areas sê Jezus, hierdie en hierdie en hierdie sake is hoogs aanprysbaar in julle midde, maar ek het enkele dinge teen julle. En jy luister na die woorde van Jezus, en jy besef skielik, met wie moet jy rekening hou hier? Dat Jezus is, wie hy gesê het, hy is. Hy is waarlik die hoof van die gemeente. Hy is die een wat my lei in die pad van die lam, maar hy is ook die leeu van Juda. Hy is die een wat sy lewe vir my gegee het, maar hy is ook die een wat rekenskap eis van mense. En dit wat ek hoor, en dit wat ek doen, staan ek voor verantwoordelik voor die lewende God, en dis nie 'n tralala saak nie. Dis 'n saak van diepe erns, waar ek voor God staan en sê, en as ek hierdie gebed hoor by mense, dan weet ek, ek het waarskynlik hier met diepgaande disippels van Jezus te doen. Die oomblik wat ek hoor 'n ou bid, hoor hom bid en hy sê, Here Jezus, daar is vir my geen groter vreugde om in die voetspore te stap nie. Maar menigmal weet ek nie eers waar hulle is nie. En menigmal weet ek nie hoe om daarin te trap nie. Here, daar is vir my niks beter as om U te volg nie. Daar is geen groter loon en geen groter heerlikheid as om agter U aan te loop nie. Maar leer my hoe. Wys my hoe. Ek draai my en myself vas om elke liewe hoek en draai. Ek het eendag in julle gemeente gesê, die befaamde goed, wat so baie ouens my nou al oorpak gegeet, hulle doen het baie, maar hierdie een is een van die top 5. En dis wat ek vir mense sê, julle is nie so sleg soos wat julle dink julle is nie, julle is veel erger. Kyk hier, ek gel mense my pak gee oor daai een, dan dink ek, man, moenie jou skuldige gewete op my aflei nie. Ja, sê ek, nee, toe maar, bly jy stil, kom ek roep jou vrou en praat met haar, hoor bykie, hoe goed sê jy, en hoe fantastisch is jy, druk so met jou boekhouer terwyl ons daarvan praat. Verstaan, ek bedoel, ek kan nie glo hoe bedrieglik is die mense vlees nie, maar as die een ding, Here Jezus, ek leer
hoe kostbaar is u. Ek leer wat een skat is u. Ek leer dit. En hoe meer ik zie, hoe groter gaan my oë oop. Hoe meer ik zie, hoe dieper waardeer ik. Hoe meer ik zie, hoe meer aanbid ik. Leer mij meer, Here, van wie is, leer mij om in die voetsporen te lopen. Wat mijn kinders betreft, ik denk ik is so slim wat hulle betreft, want hulle is die vrug van mijn lichaam. Die waarheid is, Here, ik is clueless wat mijn kinders betreft. Leer mij. Leer mij oor mijn skoonsister. Leer mij oor die politiek in Zuid-Afrika. Leer mij oor mijn bierman wat aan elkaar mijn bome oor my muur snoei. Leer mij, Here Jezus, van mijn broer wat mij verneek het met die boedel. Leer mij, Here Jezus, hoe moet ik lopen waar? Als je dit hoor, je hoor iemand bid iets in die lijn, dan weet ik. Moet niet zoeken voor perfectie niet. Moet niet zoeken voor foutloosheid niet. Wat je zo so pas gekregen hebt. Dat is iets kostbaar. Want dis, een discipel van die Allerhoogste. Wat een amazing mens om te ontmoeten. Is niet zijn foutloosheid en zijn perfectie nie. Het is zijn hart voor God. En die eerlijkheid en oprechtheid van zijn eigen hart. Die manier hoe hij dit oordraagt ook aan mensen. Ek, in het geval van mijn skoonsister wil ik dit gauw voltooi, want anders hang het in die lucht. Laat ik net vir julle die story vertel, want julle gaan nou dink snaaks, maar dat is niet. Alhoewel dit is, maar dit is eindelijk niet. Maar zij het van ons kom keir, en op my erf het sy my kom tune. Nou, jy kan my tune op allerhande plekken, maar ik voel daarom op erf 138, waar ik die belasting betaal, tune ek. Jy kan nie my kom tune op my eie erf nie. As ek vir jou kom keir, kan nie my tune, want dis jou erf, jy betaal die belasting, maar hier is ek die baas. Hier. En toe het sy my kom tune daar, en toe ek haar nou bykie terugstamp, toe stamp sy nog harder, en toe sit een groot stamp, huh? Jylle ken was high school, high school bully, toe, doe niets, jy weet, is dit hier die vreselike, ongelooflike ding. En toe kom ek achter, ek is 'n absolute piece. Dit is een double whammy. Jy is nie net getune op jou eie erf waar jy die belasting betaal nie, maar jy het achtergekom, jy was verkeerd. Ek is verkeerd, en ek besef niet, maar het is niet Jezus nie. Nou, die woorde van mijn vrouw weer klink altijd in mijn hart, wat papa vir my sê, Rikard, jy met jou getuienis verander of jou gedrag. Jy kan nie al twee heen nie. En wat een waarheid is dit nie. Nou, as jy my vrou ontmoet, sy is so liefie, sy is so sagies, jy kan nie dink, sy kan sulke goed sê nie. Maar as daar so'n bietjie swaarigheidjie in die huis is, dit is my so net hypothetisch, nie my huis nou nie, maar as daar so'n bietjie van een swaarigheidjie is, en papa begin met die woorde liefie, dan moet jy weet, nou moet jy sterk staan. Hier kom het. En dit was toe een van die dag, verander jou gedrag, of verander jou getuienis, maar jy kan nie al twee nie. En ek besef ek is verkeerd, en ek hoor dat Jezus vir my sê, Rikard, ga naar je skoonsister toe en vraag om vergifnis en belei die feit dat jy verkeerd is. Oeh. Ek moet vir julle eerlik erken, op daardie oomblik sou ek liever wil gehoor het dat Jezus sê, gaan doen sendingwerk in China. Alright. Onthou nou ek se predikant. Weet julle ek se predikant? Ek se predikant. Ek was toe al op die radio, die wireless, RSG, pleisters vir die siel. In sekere dele van die land, blijkbaar word dit my vertel, was ek tamelijk bekend. Ek is in die middel van dit. En ek ervaar dat hy wat op die toon sit, sê vir my, gaan sê vir jou sister, jy is verkeerd, vra haar om vergifnis. Onteenseglik, die stem van die levende God. Ek preek nog elke Sondag. Het vat my 4 jaar. Hoe lang vat het vir jou? 4 jaar. 40 jaar. Stel dat jy kniel, my broer. 40 jaar. 4 jaar van precies weet wat Jezus sê. En jij maakt aanspraak in die 4 jaar op die onuitputtelijke genade van God. En geestelijke groei. Maar jij weet, jij weerstaan God actief. En jij denkt, goed, kan daar uitkom. Hoe weet jou mislei tot daar? En ek besef, hier is die ding. In ons dag en tijd
is dit niet dat ons campus soos hierdie moet hou, zodat ons kennis kan versamel nie. Ons weet klaar te veel. In ons dag en tyd hou ons campus soos hierdie om gechallenged te word om te doen wat ons weet. En daar lê die krag en eerlikheid van God. Hoe, dit is een retoriese vraag, moet nie antwoord nie. Hoe actueel denk jy, is hierdie boodskap van nou op my eie persoonlijke leven? Het is so goed as of ek sit daar op jou stoel en iemand anders staan hier en sê dit. Het is net so 1000% van toepassing op my eie leven, waarvan jy nie baie weet nie. Maar die mense naby in my wel, die mense agter my toe deur wel, en God meeste van allemaal, omdat hy die dieptes van my hart ken, wat ek self nie ken. En daar is hierdie saak, om een Christen te wees, om aanspraak te maak op redding, en dinge soos wedergeboorte, en jy stap nie in die pad van die lam nie, en jy buig nie jou hart onder die gesag van Christus nie, is een geweldige, precarious, gevaarlike pad om op te wees. Want dis gewoonlike pad wat lei na selfmisleiding, waar jy dink dat jy reg is met God, om op jou einde uit te vind. Jy is nie. Jy is nie. Daar lê nie seën in weerstand nie, maar daar lê seën in oorgee. Die leeu brul, wanneer die lammetjie geslag word, dit is hoe God se ekonomie werk. Dis waar jy is. So nou net dit, hoef nie dit te sermonise nie, net sê, terwyl jy hier sit, en jy weet dat Jesus sê iets vir jou, wil ek vir jou iets vraag. Moet jou asseblief nie beroem op die feit dat jy ongehoorsam is nie. Dis 'n skande, dis nie 'n roem nie. Sê, hoor die Heilige Gees sê iets vir jou. Doen jouself 'n verskriklike guns. En sê, ja Here, en doen dit. En as jy te bang is, soos wat ek meeste van die kere is, 'n absolute papbroek, as jy te bang is, dan sê jy, ek is te bang. Ek is te bang. Maar ek lê my leven neer. Ek is te bang. Sê dit toch net. Sê dit, sê Here, asseblief bekrachtig my, help my, druk my, trek my, wat het ook al moet doen. Here, asseblief, moet my nie los nie. Maar ek sit er. En kyk wat gebeur. Maar doen dit. Buig jou leven en jou knie voor Jesus. Here Jesus, as ons allemaal vat wat hier sit en ons versamel al die preke wat ons al gehoor het en self gemaak het, al die Bybelstudies, al die boeke en YouTube video's en Spotify, wat ook al audio goeders, alles op die hoop gooi, hoe imposant sal daar die hoop nie wees. Hoe groot sal die inhoud van dit wat ons ore al gehoor het, nie wees nie. Maar vandag, Here Jesus, kom sit ons voor U met ons eie harte, wat so traag is, om agter U aan te stap. So traag en onwillig om te buig. So vinnig om onsself te handhaaf. So traag om ons lewens neer te lê voor Jesus. En nog steeds aanspraak te maak op al die seëninge en lieflikhede van God, terwyl ons hier eintlik weer staan. Here, enige iemand wat in hierdie gebou is vanoggend, wat in hulle harte beleef en ervaar hoe U weer met hulle praat, oor sake in hulle lewens, waar hulle nie buig nie, waar hulle nie doen nie, bid ek Here Jesus, gee hulle die genade van hulle oortuig, om hulle lewens voor U te buig, as die een wat waardig is, om die boek oop te maak, en die seels te breek. Waardig om voor U te aanbid, die net in sang en in melodie nie, maar in hart en in lewe. In Jesus' naam. Amen.